Dit is woensdag 1 Junie 2022. Vanoggend se Briekmerk wil ek doen oor die Engelse. Gister was Republiekdag en dit was 'n groot dag, want toe het ons die Engelse finaal uit ons stelsel uitgekry in Suid-Afrika. My oupa het op 'n oggend opgestaan, sy saalsakke gepak met biltong en beskuit, sy mouser oor sy skouer gesit en my ouma gegroet met die woorde: "Nou het die Engelse te ver gegaan." En hy het op sy perd geklim en gery. Nou ja, ons het gelukkig nou nie nodig om op ons perde te klim om die Engelse te gaan aanvat nie, want die Engelse is besig om hulle self aan te vat. Ek kyk so deur al die nuusberigte op Twitter en Facebook en die nuusblaaie en sulke goed. En Brittanje is in die moeilikheid. Regtig diep in die moeilikheid. Maar ja, ek is 'n ou wat daarop beroem dat ek 'n hyperrealis is, 'n totale fatalis. Maar ek het ook 'n diep filosofiese streep in my. En dit wat nou in Engeland aangaan, is vir my poetic justice. Die Britte het vir 'n baie lang tyd die hele wêreld vol lande beheer en bestuur en beroof en bevolkings onderdruk en grondstowwe gesteel. En dit is nou besig om terug te kom na hulle toe. Die warboel rondom al die immigrante wat in hulle lande in hulle land instroom, onbeheerst, en daai Britse regering sotte wat daai mense inbring, onwettige immigrante, en dan sit hulle dadelik op allerlei social programs en sulke goed. En hulle befonds hierdie ekspedisies van hulle met die immigrante met geld waarvoor eerlike, hardwerkende Britte 'n lewe lank gewerk het en voorsiening gemaak het vir sy ou dag. En daai fondse word nou beroof en besteel en aangewend op die immigrante. Mense wat nie 'n sent bygedra het nie, kry helse voordele. Ek gaan nie eers in die details daarvan af ingaan nie. Kyk na hierdie Oekraïne gemors. Die Britte dink hulle het nog 'n posisie in die wêreld. Hulle het nie. Ek het so gelag toe daai Britte kom met 'n storie van the Royal Navy will break the blockade of the Russians in the Black Sea. Wat 'n sotheid. Ek het vir een ou op Twitter gesê, dit lyk my ek moet jou herinner aan wat het met julle Royal Navy gebeur in die Falklande. En toe wil hy vir my kom slim stories vertel. Ja, maar hulle het gewen. Toe sê ek, ja, okay, hulle het gewen. 'n Hele Royal Navy wat opgeruk het teen Argentinië en hulle gatte gesien het daar. Ja, hulle het op die einde gewen, maar dit is maar 'n akademiese wen. Maar weer eens, hulle het daai eilande gesteel by Argentinië. Maar hulle arrogansie, die Britse arrogansie, gaan hulle ondergang wees. Ek kry lekker as ek sien hoe hulle afchop. Dis vir my verstommend. Die burgemeester van Londen is nie 'n Brit nie. Londen is nou eintlik Londonistan, voorheen bekend as Londen. Daar is groot dele van Brittanje waar die immigrante nou Sharia law ingestel het. Daar's no-go areas vir die Britse polisie. Die Britse bevolking is in die moeilikheid. En hy mopkop Johnson, hy gaan net aan. Hy dink hy is een of ander Winston Churchill of iets. Dan wil hulle gaan staan in windgat wees om nou te sê, ja, hulle sal
sekuriteit verskaf vir Finland en vir Swede as die NATO aansoek skibreek lei. Wat van waarvan praat daai man? Die Britse weermag, die Russe sal hulle van die map afhaal in een dag. Hulle dink hulle is nog 'n wêreldmond uit. Hulle is nie. Maar die immigrante is besig om hulle land stadig maar seker weg te vat by die Britte. Brittanje sal later bekend staan as Brittistan. Brittistan, voorheen bekend as Brittanje. Ek weet nie of die Britte dit gaan gekeer kry nie. Nou maak hulle 'n helse storie van hierdie een vliegtuigie vol immigrante wat hulle Rwanda toe gaan stuur. Ag my heerlikheid. Vandat hulle daai vliegtuig begin bespreek het tot nou het daar omtrent seker 20 vliegtuie se passasiers met rubberbote op hulle strande aangekom. En hierdie mense kan nie hierdie goed gestop kry nie. Die Royal Navy wat die Russiese blokkade in die Swart See wil gaan uitsort, kan nie eers rubberdaks weghou van Engeland af nie. Dit is vir my, as ek kyk na die prentjies wat ek sien oor die Anglo-Boereoorlog, en ek lees van die goed, en ek onthou die stories wat my oumas my vertel het, van hoe die Britte ons vrouens en kinders opgedonder het en vermoor het in daai konsentrasiekampe, dan wil ek aan die vloek gaan. Maar en kyk ek net na die dag se koerante en dan sê ek, karma is a bitch. Die Britte kry snotklappe left, right en center en die goed kan niks daaraan doen nie. Hulle kan nie keer nie, want hulle het 'n klomp ruggraatlose jellyvisse wat hulle 'n regering noem. Daai eerste minister, wat 'n disaster. Nou sien ek, hulle wil nou 15 biljoen rand in Suid-Afrika inpomp om ons sogenaamd green te maak. Man, hulle moet voetsek met hulle green stories. Dit gaan nie werk nie. Ek het gister vir 'n ou op Twitter wat kom staan en brak oor hy het 178 gram se carbon gespaar met sy Lexus daai dag. Sê ek vir jou stupid idioot. Een vulkaan ergens op die aardbol maak net een paf. Dan is daai carbon saving van jou vir 'n miljoen jaar gekanselleer. Hierdie sotte met hulle green deals. Hulle weet nie waarvan hulle praat nie. Dis net soos daai klomp groenes toe hulle die tyd begin inmeng het met die Kreer Wildtuin se olifantbestuurprogram. Hulle het hel se klomp dinge in die pers gekry en baie support gekry van die greenies en die treehuggers. En nou? Nou is hulle missing en die Kreer Wildtuin is in 'n helse probleem met die olifantbevolking wat te veel is. En so gaan hierdie greenies oral deur die wêreld en los 'n spoor van verwoesting agter hulle ter wille van een pikkewyntjie wat hulle nou kon sies gered het. Hierdie ouens met hulle carbon shit van hulle. Hulle moet gaan kyk na video's van hoe lyk dit as 'n vulkaan uitbars. En dan probeer hulle daai kilotonne carbon wat daar vrygestel word in verhouding bring met hulle sottelike elektriese karretjies en nonsens. Maar in Suid-Afrika het die boere, 20,000 boere, het 400,000 kakies opgeneuk en hulle het op die einde gewen, omdat hulle ons vrouens en kinders vermoor het in die konsentrasiekampe. Heerlikheid, daar word syfers genoem van tussen 40 en 80,000 mense wat doodgemaak is deur hierdie Engelse. So ek kry lekker hier waar ek sit en hierdie Briekmerk doen vanoggend. Die Britte het hulle tyd gehad. Hulle is klaar. Net soos wat hulle
lande ingeneem het en oorstroom het en besteel en beroof het. Nou is dit payback time. Die immigrante stroom in Engeland in. Ek lees gister 'n hartseer verhaal van 'n vrou wat sê, sy bly in 'n klein village en skielik kom laai die Britse regering 1500 moslems af in hulle village. Die village is gone. En dieselfde het gebeur in Duitsland met die kleiner dorpies. Presies dieselfde ding. Europa, ek sal nog Briekmerke doen oor Europa. Europa is nou daar se tel. En ons ouens wat hier in Suid-Afrika sit, ons moet goddank bly wees, ons is deel van die BRICS-blok, en ons moet goddank bly wees, hierdie onnozel ANC is ten minste in daai opsig, was hulle wakker gewees en het ons in BRICS ingekry. En Ramaphosa, laat hy wees wat hy wil, ten minste hou hy vas om uit Putin, die Putin haatveld tog uit te bly. Want daai ding gaan nêrens heen nie. Die wêreld wat ons geken het en die wêreld wat ek geken het, is besig om te verander teen 'n helse tempo. Die Western Empire is besig om in duie te stort en die British Empire is deel van daai Western Empire en hulle daar is verby. Gaan kyk maar in die geskiedenis hoe empires kom en gaan. En die Westerse Empire is klaar. Terwyl die Europeërs en die Amerikaners sit en nog 'n pakkie sanksies in Rusland probeer opmaak, sien ek die Russe se uitvoere na Indië toe is in Mei maand 25 keer groter as wat dit was in April. En terwyl die Amerikaners en die Europeërs rondhardloop en 'n sanksie instel teen die hoof van die Ortodokse Kerk van Rusland, is die Russiese minister van buitelandse sake besig om die BRICS-blok uit te bou. Ek sien Argentinië wil in, Egipte wil in en Saudi-Arabië wil in. Manne, kyk mooi, die Westerse Empire se dae is getel. Die dode mars speel al. Maar hierdie sotte wat in beheer is, Biden en Boris en daai Wander crazy vroumens van die EC en daai slap gat van Duitsland, almal van hulle sit en speel speletjies, maar die bliksems speel snakes en ladders en die Russe speel skaak.